CS, hulle het die meeste onder, so die CS gaan onder wees. Daar is 1 C, hier is 5 C, so dit lyk my kry C tot die mag 4 aan die onderkant, 5 minus daar 1 nie. En dan my B's is ook aan die onderkant en daar is 2 plus 4 van hulle, so daar kry ek 6. Kom ons doen gauw hierdie ene keer, die 8 kan bly waar hy is, die x tot die mag 4 kan bly waar hy is, die y moet skuif. Onder die lyn het ons 32, x tot die mag 6, y tot die mag 3, hulle is allemaal positief, nou bring ons net die ene keer onder toe, so y tot die mag plus 5. En dan deel ons. So 8 gaan homself in 1 keer, in 32 en gaan hy 4 keer. Die x is meer onder, 6 minus 4 geef ons die x kwadraat aan die onderkant. En dan sal verder niks aan die bokant oor nie, so al die ander goed bly net onder, en ons moet die y dan weer hier so by mekaar tel, so 3 plus 5 geef my y vir die mag 8. Ja, hoe wil jy omskryf? Jy kan nie niks aan die bokant skryf nie, want daar bo bly 1 oor, so moet asjeblief nie net skryf 4x kwadraat y tot die mag 8 nie. Dit is nogal 'n baie algemene fout wat baie mense maak, so is 'n baie goeie vraag. Hy bly 1 bo onder die lyn, het ons dan ons noemer. Okay, so jy kan nie dit net as 4x kwadraat y tot die mag 8 skryf, dit beteken heeltemal iets anders. En dan ons laaste eniekie, hier so gaan ons net ons A dan boontoe moet skuive, die rest bly alles op die plekke waar hulle is, so 2 tot die mag 4, A tot die mag 7, as jy wil skuif so my klaar jou A, dan kan jy sien uit daar langs aan A tot die mag 1, dan my B kwadraat, onder die lyn bly 2 tot die mag 5, ek het daar my A geskuif, en dan het ek nog 'n B tot die mag 5 wat daar so is. En nou vereenvoudig ons, en jou grondtal is die selfde, so ek gaan net neerskryf wat my grondtal is, en wat die kant hy is die meeste, hy is onder die meeste, 5 minus 4 is 1, so ek kry net 'n 2 daar, dan tel ek hier so my exponente by mekaar, a tot die mag 8, en ek kyk na my b, die meeste aan die onderkant, so ek kry b tot die mag 5 min 2, wat vir my is 3. Goed, jylle kan dan vir my werkwoord 4 te somme doen, nommer 4. In jou pink laartjie.